Dit is vandag Vrydag 24 Februarie. Baie welkom by vandag se luistermeditasie tydens Lydenstyd. Ons wil julle uitnooi om tydens Lydenstyd 'n doringkroon te vleg en die Christuskers in die middel te sit om sodoende in die reis deur die wildernis in hierdie tyd bewus te bly van die lig van Christus. Die skrifgedeelte waarby ons vandag gaan stilstaan is Lukas 13 vers 6 tot 9. Lydenstyd is nie 'n tyd van groot inspanning vir 'n groot beloning nie. Dit is 'n aarzelende tree in die wildernis, omdat jy verlang om in afhanklikheid van God te groei. En daarom is die afhanklikheid van God die beloning. Wil jou daarom nooi om stil te word, diep asem te haal en bewus te raak van God se teenwoordigheid. Om bewus te raak van God soos wat het met Elia gebeur het, waar hy nie vir God in die storm of in die rukwind of die aardbewing of die vuur gesien het nie. Maar hy het vir God ontmoet in die geluid van 'n sagte fluistering. God ontmoet jou hier en nou in die stilte. Bid saam met my hierdie gebed vir Lydenstyd. Here, mag ek tydens my reis in Lydenstyd bewus word van dit wat afstand bring tussen my en U, tussen my en ander mense. Here, mag ek gestroop word van dit wat waardeloos is, sodat nuwe lewe uit die as kan opstaan. Mag ek daagliks herinner word dat ek nie minder is nie, maar meer, dat ek die woonplek is. Mag ek in die woestyn bewus word van Eden en die koninkryk sigbaar raak deur my. Mag dit verskyn in die stof en die grond en die goed waarvan die wêreld gemaak is en die bloed wat vloei deur my gebeentes. Om ons verder te begelei om tot rust te kom by God, gaan ons luister na die lied van Fernando Ortega, O God, You Are My God. My soul thirsts for you, and my flesh yearns for you. In a dry and weary land, where there is no water, I remember you at night, through the watches of the night. In the shadow of your wings, I sing because you help me. My soul clings to you, you alone
Lukas 13 vers 6. Daarna het Jesus hierdie gelykenis vertel. 'N man het 'n vyeboom gehad wat in sy wingerd geplant was. Toe hy vrugte daarin kom soek, maar niks kry nie, sê hy vir die tuinier, "Kyk, dis nou 3 jaar dat ek aan hierdie vyeboom vrugte kom soek en ek kry niks nie. Kap hom uit. Waarom moet hy langer die grond uitput?" Maar die tuinier antwoord, "Meneer, laat hom nog hierdie jaar staan. Ek sal die grond rondom hom omspit en bemes. Miskien sal hy dan volgende jaar vrugte dra. Maar so nie, kan u hom uitkap." Wat het jy in hierdie gelykenis van Jesus gehoor? Watter woord of gedagte het met jou gepraat? Hoekom gebeur slegte dinge met goeie mense? Want dinge gebeur. Die lewe gebeur. God is baie meer kompleks as 'n algoritme. Verdien die sikkelende boom om afgekap te word? Nee. Jesus kom ontbloot die leuen van verdienste. Daar is nie so iets nie. God is nie gebonde aan die verlede nie. En my en jou prestasie gedurende tye wat lank reeds verby is nie. God is in die nou, in hierdie oomblik. God is nie 'n kassier of 'n ekonoom wat uitdeel wat ons verdien nie. Nee, God is die gewer van lewe. Lewe sonder voorwaardes en onderhandelinge. Verdienste is die leen van die duisternis wat jou terug na die verlede lok, terug na vrees. Dit steel lewe. God se wil gaan nie oor wat jy verdien nie, maar wat jy nodig het, ongeag die ongeluk wat jou tref, ongeag die gevolge wat jy dra en ongeag die kwaad wat jy doen of waaronder jy ly. God se wil is om te gee wat jy nodig het, sodat jy 'n vrugbare lewe kan lei. God se bemesting is altyd genade. 'n Boom wat nie vrugbaar is nie, het voeding nodig. Iemand wat nie regverdig is nie, het genesing nodig. 'n Kind wat hom distansieer van mense, het familie en liefde nodig. Mense wat gekruisig word vir hul swak besluite, het vergifnis nodig. Daarom waag dit om jou berekeninge te laat vaar. Waag dit om ander mense eerste te laat kom, wat altyd laaste kom. Deel dit uit wat jy vrylik van God ontvang en jy sal aanhoudend oorgenoeg hê om uit te deel. Wat sal dit vir jou beteken om plek te maak vir ander, soos wat God plek maak vir jou?
Lydenstyd is nie 'n reis van ergens na nêrens nie. Dit begin en dit eindig in God. En daarom is vandag nie die einde nie, maar ook weer 'n nuwe begin. En wat vandag saak maak, is jou ja en jou nee met alles wat jy is. Wat ook al jy het en nie het nie. Wie ook al jy is en nie is nie. Waar ook al jy vandaan kom. Daarom beteken dit om te reis met die oortuiging dat Jesus nou besig is om iets te doen in sy wêreld. Dat hy water bring vir die wat dors is, lig vir die in die donker, en sy teenwoordigheid vir die wat alleen is, en ons uitnooi om deel te neem aan hierdie beweging. Watter insigte was daar vir jou tydens hierdie meditasie? Praat met die Here daaroor. Here Jesus, ek vergeet so maklik u woorde. U beloftes van genade wat brandend in my hart geleef het, flikker soms flou. Vergeef my ongeloof. Lei my terug uit die grysheid van die lewe. Ek weet u honger na 'n opregte hart. Laat ek dan in my diepste wese weet hoe u wil dat ek moet leef. Vernuwe my gees en maak my standvastig. Here, vat my hand. En lei my deur die wildernis. Amen.